wonderlike geleentheid op Kersdag. As jy jou Bybel gebring het, kom ons lees 'n paar verse saam uit Matteus hoofstuk 2. Vanaf die eerste vers, jy kan net op die bord volg. Ek lees vir ons voor. Matteus 2 vanaf vers 1. En toe Jesus te Betlehem in Judéa gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die Ooste in Jerusalem aangekom. Ons sê wyse manne. En hulle het gevra, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die Ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. Dis 'n fenominale storie hier. En toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld. En ek het hierdie gedeelte oor en oor gelees, en ek wil dit vir oopmaak. Kyk wat sê die skrif. Die Bybel sê, die koning was ontsteld en die hele Jerusalem. Jy moet eers 'n bietjie dink oor hierdie woorde, dat dit insak. Dis so goed soos 'n kind of 'n klein kind word gebore in jou familie en die hele Pretoria weet daarvan. Almal weet hiervan. Maar hulle is nie net opgewonde nie, hulle is ontsteld. Want jy moet ook verstaan dat die koning se gebruik was, hy het profetiese woorde gelees, en hy het deur die konings gelees, en hy het die geskiedenis gelees, en hy het gehoor, hier kom 'n Messias, hier kom 'n nuwe koning. En die gebruik was van alle goddelose koning, dat enige ander koning of moontlike koning dadelik doodgemaak word. En hy het dan ook gereël dat alle babatjies van 2 jaar en jonger doodgemaak moes word. So dit is baie interessant, die hele Jerusalem het geweet hiervan, en die Bybel sê, hy het al die owerpriesters en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar laat kom en by hulle navraag gedoen, waar die Christus gebore sou word. Ons lees verder, en hulle het vir hom gesê, te Betlehem in Judéa, want so is daar deur die profeet geskrywe, en jy, Betlehem, land van Juda, is volstrek nie die geringste onder die vorste van Juda nie. Want uit jou sal 'n leidsman voorkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. En toe het Herodes die wyse manne in die geheim geroep, en hulle na die tyd van die ster se verskyning uitgevra. En hy het hulle na Betlehem gestuur en gesê, gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie. En as julle hom vind, laat my weet, sodat ek ook kan gaan en hom hulde bewys. En nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek. En kyk, die ster wat hulle in die Ooste gesien het, gaan voor hulle uit, totdat hy kom en bly staan bo-oor die plek waar die kindjie was. En toe hulle die ster sien, het hulle al met baie groot blydskap verheug. Toe hulle in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind en neergeval en hom hulde bewys. En daarop maak hulle skatte oop en bring vir hom geskenke, goud en wierook en mirre. En omdat hulle in 'n droom 'n goddelike waarskuwing ontvang het om nie na Herodes terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land teruggegaan. 'n baie besonderse storie oor die wyse manne. Net vir die interessantheid, hoeveel wyse manne was daar? Ek hoor mense sê 3, maar die skrif sê nie vir ons hoeveel daar was. Ek lees Spreuke oor die 3 wyse manne. Die Bybel sê niks oor hoeveel daar was nie. Ek dink mense dink daar was 3, omdat daar 3 geskenke was. Maar ons weet nie hoeveel daar was nie. Ek het my boodskap getitel, wyse mense soek steeds na Jesus. Amen. Wyse mense soek steeds na Jesus. Kom ek gee net so 'n bietjie agtergrond, 'n baie interessante storie. Die Bybel sê hierdie wyse man het van 'n ver land af gereis. En ons weet ook nie presies van waar nie. Party beweer dat hulle van Irak af gekom het, of Iran en daai area, maar heel waarskynlik baie kilometers gereis het en deur die nag ook gereis het. Lukas vertel dat 'n engel wat ons aangekondig het en gesê,
ek bring vir julle 'n goeie tyding van blydskap. En toe hierdie wyse manne hierdie ster gevolg het, hulle was nou mense wat in daardie jare bekend sou staan as sterrekundiges, vandag se tyd wetenskaplik is. Dis vir my tog tragies dat baie mense vandag, ek sê dit in liefde, so slim geraak het, maar hulle glo nie eers in die geboorte van Jesus. Mag die Here ons as kerk help om kinderlik en klein genoeg te wees, kan jy amen sê, om net die woord te glo. Sê vir jou langs jou, glo net die Bybel soos wat dit daar staan. Maar die Bybel noem hulle wyse manne. En ek wil vir jou sê, jy is wys wanneer jy Jesus soek. Amen. Jy is nie wys wanneer jy nie in die Here glo nie. Die Bybel noem hulle wyse manne. En hulle het hierdie ster gevolg. En ons het die storie gelees, uiteindelik toe nou by Jesus uitgekom. En ek wil gou met jou deel wat die skrif sê wat hulle gedoen het. Hulle het 4 dinge gedoen. Kom ons bly net by die Bybel. 4 dinge gedoen. Eerste ding wat die wyse manne gedoen het, is die Bybel sê, hulle het hulle verheug. Toe hulle die ster gesien het oor die huis waar die kindjie was. Hulle het hulle verheug, hulle het hulle met groot vreugde en blydskap verheug. En ek wil vir die kerk sê vanmôre dat dis wys om jou vreugde kom nou in die Here te vind. Laat my net toe om iemand te help, dis lekker om presies te kry. Hoeveel van julle sien uit na 1% of 2? Ek meen, dis lekker om 'n lekker pudding te kry. Ek hoop jy is ook geseën met iets wat aangenaam gaan wees. Maar laat ons nie ons vreugde, kyk gou hier, sit of plaas in dinge nie. Want as jy die ding gaan verloor, waar gaan jou vreugde dan heen? En ek kry te veel mense wat hulle vreugde in dinge, in goede, in aardse goede plaas. Hier's 'n groot woord vir jou. Ek sien die Bybel sê, hulle het hulle grootliks verheug. Hulle was so opgewonde om Jesus te kon ontmoet. Ek meen, hulle het hom gesoek. Hulle het van ver af gereis. Slim ouens, wyse manne. En die eerste ding wat hulle doen, hulle verheug hulle in die Here. En kerk, as jy jou vreugde kan vind in Jesus, gaan jou lewe altyd vol vreugde wees. Ek help iemand en ek maak iemand vry vanmôre. Haal jou oë van geld af. Haal jou oë van materialistiese dinge af, sê amen. Haal jou oë van mense af, want glo my, as dit nog nie gebeur het nie, jy gaan teleurgestel word. Kry jou oë net op Jesus en hierdie dag gaan net vir ons oor hom. Maar jy is wys wanneer jy jou vreugde in die Here vind. En hulle so verbly om Jesus te kon vind. En hoe bid ek vandag dat al ons familie en vriende Jesus sal vind? Hoe bid ek dat al ons mense hulle vreugde in die Here sal vind? So dank die Here vir al die seëninge, dank die Here vir al die lekkernye, dank die Here vir familie en vriende en al die geselligheid, maar dit gaan net oor hom. En as jy jou vreugde weer in hom kan vind, weet jy wat, dan gaan jy altyd vol blydskap wees, of jy baie het en of jy min het. Amen. Dan gaan jy op 'n plek kom waar jy leer om in alles dankbaar te wees. So dis wys om jou vreugde in die Here te vind. Die Bybel sê baie mooi, sê ons blydskap in die Here is ons beskutting. Wys my iemand wat vol blydskap is, en ek wys vir jou iemand wat sterk is. Die Engels sê, the joy of the Lord is my strength. Amen. En vanmôre wil ons vreugde vind in die Here. Die tweede ding wat die wyse manne gedoen het, hulle het aanbid. Amen. Eerste ding, hulle het hulle vreugde gevind in die Here. Hulle het hulle verbly. Dit word vertel dat hulle baie wel was. Daarom kon hulle hierdie groot geskenke gegee het. Maar wat vir my so mooi is dat die eerste ding wat hulle gedoen het, hulle het hulle verbly in die Here. En as ons almal net ons kan verlustig in die Here. Amen. En dan het hulle gekom by aanbidding. Die Bybel sê hulle het neergeval en hulle het hom aanbid. Ek wil dit baie duidelik stel vanmôre, jy's wys wanneer jy Jesus aanbid. Daar's geen naam soos sy naam nie. Daar's niemand soos hy nie. Ek het hier neergeskryf, hy is die juweel van die hemel. Kom lig jou regter aan so
sommer so 'n bietjie op en sê net, Jesus, ek aanbid U en U alleen. U kry al die eer, U kry al die lof, U kry al die dank, Here. Jy's wys wanneer jy die Here aanbid. Is dit nie mooi nie? Kom net so in die skrif uit. En soos ek vroeër genoem het, en ek wil net weer iets daaroor sê, daar's net een redder, en sy naam is Jesus. As 'n geweldige konflik nou, wil jy moet weet, die wêreld haat Jesus. Ek wil jy moet weet dat die gees van die antichrist al hoe meer na vore kom, en hy haat Jesus. Hy haat Kersfees. Hy haat die gedagte dat die kerk sou saamkom en Jesus aanbid. Daar's tot lande waar Kersfees verbied word. Ek wil dit baie duidelik stel, dat daar's net een weg na die hemel toe, en sy naam is Jesus. En jy's wys wanneer jy hom aanbid. Kom nou, daar's niemand soos hy nie. Ons gaan vir ewig en altyd die Here aanbid, en dit gaan nooit ophou nie. Amen. Forever and ever and ever, we will worship the King of Kings and the Lord of Lords. His name is Jesus. Vind jou vreugde in die Here, dis wys. Aanbid Jesus. Amen. Om kerk toe te kom is wys. Om die Here te aanbid saam met jou gesin is wys. Daar's niemand soos hy nie. Laat ek dit baie duidelik stel. Jesus is nie maar net nog 'n profeet nie. Nee, hy's God. Amen, hy's die redder. Hy's die seun van die lewende God. En ek skaam my nie vir sy naam nie. En ek skaam my nie vir sy woord nie. En ek skaam my nie vir die evangelie van Christus nie. En ek wil jou vra in hierdie dag, by die geëtery en by die feesvieringe, lig Jesus op. Moenie vergeet waaroor dit gaan nie. Daar's party ons hulle kuier so, hulle weet nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan alles net oor hom. Jy's wys wanneer jy Jesus aanbid en aan hom al die eer en lof toebring. Die derde ding wat die wyse manne gedoen het volgens die skrif is, hulle het gegee. God is a giving God. And it's God's will for all of us to become like Him. Amen. To become givers. En hulle het gegee. Wat het hulle gegee? Goud. Wierook. En mirre. Dit word beweer dat hierdie ouens baie ryk was en baie slim was, en daarom dat die Bybel hulle wyse manne noem. Maar ek voel tog om net vir jou te sê, dat die Here so wonderlike ding gedoen het, daai aand, kom ons sê maar nou daai aand toe hulle geskenke oopmaak. Die Bybel sê hulle skatte oopmaak. Jy moet nie die idee kry van goud is, hulle het net so 'n ringetjie gegee. Nee, oorlewering vertel dat dit was soos trollies man, dit was soos groot sakke. Ek meen op hierdie kamele, dis hoekom ons kan nie met sekerheid sê daar was net 3 nie, daar was dalk baie. Maar dit was groot skatte en dit word beweer. En dis hoe God die Vader voorsien het, vir Jesus, vir Josef en Maria, dat hulle vir 'n paar jaar al hulle uitgawes kon dek. As dit nie fenomenaal is, dit ooit aangedink. Dit ooit so aangedink. Onthou nou, Herodes het al die babas doodgemaak, 2 jaar en jong. Hy wou nou hierdie opkomende koning doodmaak, want hy hoor daarvan, hy lees daarvan in die geskiedenis, dis wat konings gedoen het. So hy's bedreig. En toe moes hulle op 'n stadium Egipte toe gaan, kan jy dit onthou? En toe Jesus nou so mooi gespeen en groot was, toe kom hulle terug na Israel toe, en so het God die Vader ook voorsien. So, ons glo dat dit baie goud was, en baie wierook, en baie mirre, en dat dit baie duursame geskenke was. En vanmôre wil ek net vir jou sê, God is iemand wat gee, en hy hou daarvan om te gee. Kom ons leer net uit die woord uit, is dit nie wonderlik? Kom ons vra die Heilige Gees, help my, Here, om ook soos U te wees. En dis die gedagte ook van Kersfees, wanneer ons geskenkies gee, want daar was geskenke vir hom gegee. Nou, hy help party ons omdat hulle geskenke moet kry. Nou maak party ons so 'n lelike ding daarvan, en ouens beklei en is so negatief. Ek wil niks van jou stories hoor nie. Vir ons gaan hierdie dag net oor Jesus, en is 'n dag en 'n datum wat ons uitgesit het om saam met vriende en familie bly te wees, ons te verheug in die Here, kom nou om hom te aanbid en om te gee. Kom aan. Hy het gegee.
daar's niemand soos hy nie. En so kan ons ook vir mekaar gee. En ons kan baie mooi preek hieroor, maar kom net in hierdie dag, kom ons gee liefde, kan jy amen sê, kom ons bid vir mekaar, dis gee. Amen, en as jy vir iemand 'n ete gee of iets gee, doen dit met blymoedigheid, kom nou, doen dit uit jou hart uit, doen dit met vreugde, doen dit met 'n glimlag, want God het 'n blymoedige gewer lief. Hoe dink jy gee die Here vir ons? Met blydskap, met vreugde. Dis nie iets soos, nou moet ek alweer vir my kind iets gee. Nee, hy is die beste pa wat daar is. Die Bybel sê, hy is net goed, en hy gee sonder om te verwyd. So jy is wys wanneer jy gee. Jy is wys wanneer jy vir Jesus gee. Nou, jy kan dit net neerskryf, van julle wat neerskryf, Matteus 25, vertel hy 'n mooi storie, hy sê, so ver jy dit aan my mense doen, aan hierdie geringes, doen jy dit aan my. So, wanneer jy vir jou broer en suster iets gee, kos gee, geld gee, wanneer jy iemand besoek in die hospitaal, hy praat daarvan, wanneer jy iemand in die tronk besoek, hy sê, so doen julle dit eintlik aan my. En dan vertel hy, dan gaan 'n dag kom, nee, dan gaan ons rekenskap gee, en dan gaan mense loon kry, en hy gaan sê, mooi so, jy het al hierdie goede vir my gedoen, en dan gaan hulle vra, maar Here, wanneer het ons dit aan nie gedoen? En dan sê, maar elke keer, wanneer jy dit aan my mense gedoen het, het jy dit aan my gedoen. Jy is wys, wanneer jy gee. En hoe bid ek, dat daar 'n generosity, 'n gees van gee, losgemaak sal word onder ons mense, in Jesus naam. Amen. Die vierde ding, wat die wyse manne gedoen het, is, hulle was gehoorsaam. Dis mooi. Die Bybel sê, hulle was gewaarsku in 'n droom, om nie terug te gaan na Herodes toe. Hoekom? Want Herodes wou Jesus doodmaak. En die Here is so wonderlik, hy praat met die wyse manne in 'n droom en sê, vat 'n ander pad terug na julle ver land toe. En die Bybel is baie duidelik dat hulle geluister het. Amen. Jy is wys wanneer jy gehoorsaam is aan die Here. Jy is wys wanneer jy God se woord gehoorsaam. Is dit nie mooi nie? Jy is wys wanneer jy toelaat dat die Heilige Gees jou lei. Amen. Gehoorsaamheid is beter as offerande. Gehoorsaamheid lei na seëninge. 4 dinge wat die wyse manne gedoen het. Hulle het hulle met groot blydskap verheug. Kan ek jou vra om jou vandag te verheug in die Here en elke dag? Kan ek jou vra om so 'n bietjie uitbundig voor die Here te raak? Ek dink aan Dawid, die Bybel sê, hy het met alle mag gedans voor die aangesig van die Here. Amen. Kom ons verlustig ons in Jesus. Kom ons vind ons vreugde net in hom. En wanneer hy iemand gebruik om jou te seën met iets, prys die Here, dan loof jy hom, dan prys jy hom, want dit is wonderlik. Amen. Maar jou vreugde moet in hom wees. Amen. Kom ons aanbid hom met alles wat in ons is. En vriende, ons aanbid hier in die kerk, maar dit is net so 'n klein deeltjie wat ons saam doen, né, as gemeente. Jy het elke dag 'n geleentheid om die Here te aanbid net daar waar jy is. Dis wys. Kom ons gee. Gee uit jou hart uit, man. As jy nog nie 'n gewer is nie, wil ek jou aanmoedig om te gee. Dis 'n voorreg om te kan gee. Amen. En vandag is dit 'n groot voorreg dat ons vir baie minder bevoorregte gesinne kan gee op hierdie dag, en ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om dankie te sê vir elkeen wat bydraes gelewer. Amen. En dan die laaste ding, kom ons wees gehoorsaam ten alle tye. As die Here met jou praat om iets te gee, om iets te doen, luister en doen. Die woord werk slegs wanneer jy die woord toepas. Ekskuus, maar daar is vanmôre ouens wat in allerlei toestande gaan wees. En hulle gaan praat oor Kersfees, hulle gaan praat oor die woord, en hulle gaan praat oor Jesus, maar die woord werk nie in hulle lewens. Die woord werk slegs vir jou wanneer jy dit doen. Die woord werk slegs vir jou wanneer jy gehoorsaam is. Amen. Dis wys. So mag al ons mense wyse mense wees, sê amen. En wysheid kom van die Here af. Jakobus 1:5 sê, as jy wysheid kom, bid dit van die Here af. En dis my gebed, en daar's soveel skrifte in die woord oor wysheid. En dit is baie interessant dat die Bybel melding maak van hierdie wyse manne, omdat hulle Jesus gesoek het.
En daar is nog steeds wyse mense vandag wat die Here soek. Amen. Sê vir jou langs jou, soek hom met alles wat in jou is. Kom aan. Dis eintlik 'n paradoks, want jy sê, maar jy het hom gevind. Jy vind hom, en dan voel jy wil weer soek. En dan het hy baie keer 'n manier, en dis 'n preek vir 'n ander dag, waar jy net so 'n bietjie wegkruip. Hy's baie naby, dis amper soos wanneer ons wegkruipertjie speel. Kyk, kom gou hier. Kyk hoe mooi is hierdie ding. Hoe baie het ons gespeel met hulle wegkruipertjies, dan staan jy net hier agter die gordyn, en dan soek hulle vir daddy, en jy kan sien hulle is hier, en jy kan nou asempie ruik, en hulle is net hier, maar waar is papa? Maar hy's net hier. Dankie, en baie keer voel ons so, asof die Here weg is, maar nog veel vandag sê die Bybel sê, God is naby, prys die Here. Hy wil hê jy moet hom soek. Weet jy hoekom? Hy wil hê jy moet elke dag bid. Hy wil hê daar moet 'n honger en begeerte in jou hart kom om hom te soek. Hy soek jou aandag. Luister vir my, hy soek dat jy met hom praat. Jy's wys wanneer jy die Here dien. Jy's wys wanneer jy hom soek met alles wat in jou is. En al hierdie mooi goed waaroor ons gepraat het. En miskien voel jy vandag, Jesus Here, U kruip weg van my, waar is U? Dan wil ek jou aanmoedig, hou aan om te soek, want die Bybel sê, hy laat hom vind. Het jy dit? Jy sê jy die Here gevind. Jy het, maar hy het 'n manier hoe hy met jou gaan werk, dat jy hom altyd gaan bly soek. En ons moet bid sonder om moedeloos te raak. Hey vriende, dis die woord van die Here. Kom ons klap vir Jesus. Gee hom al die eer. Ons soek met alles in ons. En ons wees wys. En ons dien die Here met alles wat in ons is. Is dit reg so? Kom ons staan. Amen. Lig jou hande vir 'n oomblik saam met my. Here, ek wil bid dat wysheid ons deel sal wees. Ons weet dat die Bybel ook duidelik is dat die vrees van die Here is maar die begin van wysheid. En vanmôre wil ek vra dat jy ons almal wys sal maak, jonk en oud. Dis wys om Jesus te soek. Dankie Here dat ons kan leer.